weer eens vandag se veilinge bewys van hoe positief die wildbedryf was of is in Namibië. In die laaste 3 weke wat ons deur moeilike tye gegaan het oor die vrye handel in wild en die boerdery metodes, het almal in hulle agterkoppe bekommernis gegee, maar ek dink vandag se positiewe veiling het 'n verskriklike impak op die groei in die bedryf en die toekoms in Namibië. Dit gaan definitief 'n positiewe bydrae wees vir die res van die jaar se veilings en wildverhandeling. Ek dink dit het 'n bewys was 'n bewys gewees van hoe die mense 'n passie vir die wild het en nie net vir die bedryf nie, maar die passie vir die wild maak dat die bedryf vir die toekoms volhoubaar sal wees. Experience to welcome you all at, I think, Namibia's flagship auction at Irindi. But Irindi won the award for Game Farmer of the Year in the category Biodiversity, which is indeed a great honor for our industry in Namibia. Meneer, kom maar zeggen, nou, we gaan naar 10.000, nummer 10.000, celebrate nummer 10.000, dank u. Op 10.000, nummer 15.000, nummer 15, nummer 20.000, nummer 20, celebrate 20, nummer 20.000, nou. Op 20.000, ik ga al 4, 5 miljoen, op 20.000, celebrate 20, nummer 20.000, celebrate 20, nummer 20.000, nou. Op 20.000, nummer 20, nummer 20.000, what about 5, go 5. 20.000, nummer 20.000, celebrate 20, nummer 20.000, yes, I'm a sir. 20.000, nummer 20.000, all out and done. 20.000, I'm all klaar, meneer, op 20.000. Knock down on 20,000, 25,000, 40,000, 45,000, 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
20,000, 60,000, knockdown on 60,000. Come on, scamper that down at last. Safe start, guys, and high number 13, 1-3. 265 and 265. So 'n veiling kan ook net 'n sukses wees as daar gasverkopers is wat deelneem aan die veiling. En in hierdie geval was dit 8 verkopers saam met Irini, dis 7 gasverkopers. En gasverkopers versterk jou veiling deurdat hulle dit wat jy nie by Irini kan kry nie, bydra kan lewer. Of dit wat ons by iemand anders kan kry wat dalk beter is. Dat jy beter kwaliteit, 'n voorbeeld is die Nyalas wat aangebied word. Dis top Nyalas of Nyalas dragtig van top bulle. So dit versterk net die aanbieding en dit maak dit vir die koper die moeite werd om dan spesiaal te kom. So die hele aanbieding saam met al die Irini en die gasverkopers, dink ek was 'n baie goeie aanbieding.
en ons wens hulle geluk. Die navraag was goed vir die Tsetsebies. Tsetsebies doen op die stadium baie goed in Suid-Afrika ook. So ons het gedink het sal goed gaan, maar ons is baie verras en ons is baie gelukkig dat hulle, ek dink die duurste was 88.000, die bosbokke dan verkoop vir 60.000 nam dollar, wat 'n baie goeie prys is as jy vat dat die hoogste prys in Suid-Afrika is R65.000. En so ja, dit is 'n baie goeie prys. Die ander klein bokkies het goed gedoen. Die Damra dikkies is verkoop in die omgewing van 60.000 of hulle het 60.000 behaal en ons is baie tevrede daarmee. Ek wens ons kon hulle die kopers kon hulle uitvoer na Suid-Afrika. Dan sal ek graag hulle prys wou sien, want dit is 'n aanvraag, maar ongelukkig kan hulle nie uitgaan Suid-Afrika toe nie. Feit dat daar baie Suid-Afrikaners by vandag se veiling was, is baie positief. Ek dink as ons mekaar ondersteun, nie net van die Suid-Afrikaanse kant op bo na Namibië en Botswana en selfs Zimbabwe toe nie, maar ook van bo af onder toe, dink ek maak ons onsself sterker en maak ons dat ons definitief baie meer volhoubaar gaan wees in die toekoms. Daar was baie druk voor die spesifieke veiling en ek dink nie net dit gaan nou wees nie, maar dalk ook met die ander veilings wat volg in Namibië van 'n sekere groep wat glo sekere praktyke en boerderypraktyke is onaanvaarbaar en daarom kan wild nie vrylik verhandel nie. Ek dink dit is, ons moet 'n les daai leer en gaan kyk hoe kan ons eerder verseker dat ons bedryf volhoubaar is deur met oplossings by die regerings uit te kom, nie net Namibië nie, maar ook Suid-Afrika, want ons deel dieselfde sentiment en dieselfde probleem. En ek dink daar gaan 'n baie positief uitkom. Dit hang net af hoe honger ons is daarvoor en hoe vinnig ons dit wil laat gebeur.